Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk. Ek glo in die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes. Ek glo in die opstanding van die vlees en ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Ons bid. Dankie Here vir die voorreg om in hierdie deel van ons saamwees altyd te ontdek, elke keer te probeer om op 'n ander manier te ontdek hoe ons aan U behoort. En Here, baie keer kom ons hier by mekaar en ons vergeet dat ons kinders van U is. Ons sit baie keer hier met ons eie skuldgevoelens en ons eie swaar kry en ons eie ontnigtering, teleurstelling, bekommernis. En ons vergeet, Here, dat ons hier op U skoot sit en dat U vir ons sê, gee dit vir my. Dat ons onbevange kan saam wees. En baie keer, Here, vergeet ons dat ons aan U behoort. Herinner ons vandag dat ons aan U behoort. As ons saam met die woord uitlees, Here, dat die woord ergens in ons inkruip, ergens agter ons voorveronderstellings, agter ons idees, agter ons manier van dink en manier van kyk na die wêreld, wat ons geleer het en wat vir ons so kosbaar is. Partykeer is ons nie eens bewus daarvan nie, dat ons, Here Heilige Gees, werk vandag agter die skerms. Dit bid ek in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Ons tema vanoggend, saam met die teks, vriende, is, wat sien jy? Dit is my die mooiste prentjie hierdie. As jy mooi kyk na hom, sal jy sien uit regtig die betekenis. Dit is my interessant, 2 weke terug het ek 'n teks gehad wat ons gepraat het oor die bril wat ons op het en dat ons moet seker maak dat ons met die regte bril kyk na God. En hierdie teks in die leesrooster haal op 'n manier hierdie tema terug. Wat sien jy? Dis 'n bekende teks, dis 'n gewilde teks. Ons is nie vreemd vir die teks nie. Maar dis 'n teks wat op 'n manier hoop ons kan vanoggend dalk iets oopbreek wat ons nog nie by uitgekom het nie. Maar voor ons by die teks kom, wil ek jou graag voorstel aan hierdie stereogram. Weet nie of jy dit onthou nie. Op 'n tyd, toe ek so in die hoërskool was elke week in die huisgenoot op die agterste bladsy 'n stereogram. Dis die regte naam daarvoor. 'n Stereogram. En wat die interessante is van 'n stereogram is, as jy na hom kyk met jou oë so 'n bietjie half uitdak en so 'n bietjie fokus verloor van jou oë, en dan sien jy daar's 'n 3-dimensionele prent weggesteek in hierdie patroon. Nou hier in hierdie patroon is daar 'n mooi prentjie van 'n perd wat op volle galop hardloop. Ek het hom gesien toe ek die prentjie gekies het. En as jy wil, kan ek hom vir jou aanstuur. Maar as jy ooit 'n huisgenoot gehad het en agter op die agterblad, dit was altyd vir ons in die huis, was dit vir ons kinders die belangrik, wie kry dit eerste? Wie sien dit eerste raak? En dit is wonderlik, is 'n 2-dimensionele
prent, maar daar's 'n driedimensionele foto in weggesteek. En op 'n manier is dit 'n leidraad, as ons tema vandag is, wat sien jy? Want daar's inderdaad meer as een manier wat 'n mens na Jesus kan kyk. So kom ons vat die teks wat ons lees. Miskien is dit goed dat ons begin by vers 23 van hoofstuk 2. En daar's 'n belangrike woord in wat in hoofstuk 3 opgetel word. Terwyl Jesus vir die viering van die Paasfees in Jerusalem was, 2 vers 23, het daar baie mense tot geloof in hom gekom, toe hulle die wondertekens sien wat hy doen. Baie mense, anthropos is die Griekse woord, baie mense wat tot hom in geloof gekom het, toe hulle die wondertekens sien. Maar hy het nie vertroue in hulle gestel nie, omdat hy geweet het hoe hulle almal is. Bietjie van 'n wanklank. Mense het tot geloof in hom gekom, wonderlik. Dieselfde woord wat in hoofstuk 1 gebruik word. Hulle het tot geloof in hom gekom, maar Jesus het nie gedink dat dit eg is nie. Hy het nie gedink hulle is betroubaar nie, omdat hy die mens ken. Hy het nie nodig gehad, vers 25, dat iemand hom iets van 'n mens, weer dieselfde woord, anthropos, vertel nie, want hy het self geweet hoe mense is. Dit is 'n belangrike leidraad, want die verhaal in hoofstuk 3, Johannes, die evangelis, is anders as die ander 3. Die ander 3 vertel vir ons geskiedenis, hulle probeer dit kronologies doen. Johannes gee vir ons verhale uit Jesus se lewe uit en probeer 'n punt daarmee maak. Nou begin ons in vers 3. Daar was 'n man, en die woord wat daar gebruik word is anthropos. As jy hom direk vertaal, kan jy sê, daar was 'n mens. Sien julle nou die verband? Daar was baie mense, anthropoi, wat tot hom in geloof gekom het. Jesus het geweet hoe die mens is, anthropos. Daar was 'n mens, anthropos. Jesus ken die hart. Met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Baie gesiene persoon. Jy kan ook daai volgende prent my opsit, Johan. Dit is 'n skildery van middeleeuse skilder van Jesus en Nikodemus met sy tradisionele drag wat hy gedra het as Fariseer. Een nag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God afgekom het. Want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen as God nie by hom is nie. So nou moet jy fyn luister om die draad op te tel. Waar ons begin 23. Mense wat glo op grond van die wondertekens, maar Jesus glo nie in hulle geloof nie, want hy ken mense. Hier kom 'n mens, Nikodemus, gesiene lid van die Joodse raad, hy was in ons terme lid van die parlement, kom in die nag na hom toe, met 'n voorbeeld van hierdie tipe geloof. Dis die punt wat hy hier kom maak. So hier is 'n Fariseer, die Joodse leier, wat in die nag kom. In Johannes is die nag, in die evangelie, is 'n tyd van onsekerheid, ongeloof, onkunde en versoeking. Dis die nag. Iemand anders skryf, dit kan ook wees dat Nikodemus nie gesien wil word wat hy na Jesus te kom nie, uit die aard van sy posisie, en Jesus het stelselmatig alreeds die soort van reputasie begin opbou van iemand wat 'n bietjie van 'n rebel is, wat godsdiens en gesag uitdaag. Daar sê Jesus vir hom, vers 3. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie
sien nie. Wat sien jy? So, as jy vir jou vir 'n oomblik dink in die situasie in, as jy by die koöperasie aankom, jy kry vir Koos, sê vir Koos, "Yes Koos, lekker om jou te sien man. Ek is so dankbaar vir hierdie harde ware in ons winkel en in ons dorp en dis so lekker want ou kan sommer hier ry en iets koop en Koos se volgende ding wat hy vir jou sê is jy gaan nie kry wat jy soek nie. Hey Koos, wat is fout? Is daar iets oor jou lewer geloop? Dis wat hier gebeur. Jesus gaan onmiddellik na sy binneste toe. Meestal wanneer mense oor hierdie teks praat, word Nikodemus baie eenvoudig uitgebeeld as iemand wat nie glo nie. Maar sy belydenis wat hy maak, dat Jesus is 'n leermeester wat van God afkom, is nie 'n slegte belydenis nie. Dis glad nie verkeerd nie, dis dieselfde belydenis wat vroeër in die hoofstuk gemaak word. Nikodemus is 'n gelowige wat nie die perd in die stereogram sien nie. Nikodemus is 'n gelowige wat Jesus sien op die oppervlak en nie verstaan of insien wie Jesus werklik is nie. Daarom reageer Jesus op hom deur vir hom te sê om die wonderwerke te sien en daardeur goeie Afrikaanse woord gewelw te word. Is nie waaroor dit gaan nie. It's not about the presence of Jesus. It's about the presence of Jesus. Het gaan nie oor die geskenke wat Jesus gee nie. Dit gaan oor wie Jesus is. En hy daag vir Nikodemus uit om meer te sien as wat hy sien. Nikodemus vra hom toe, hoe kan 'n mens gebore word as hy al 'n ou man is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word. Hy sien die stereogram. Hy neem Jesus se woorde letterlik op. Hoor wat sê hy? Maar dit is mos onmoontlik wat jy sê. En julle daar gesit en gesê, "Ja, Dominee Jan, jy moet lekker wees. Daar is nie 'n perd in daai prentjie nie. Beloof jy daar is een." Selfe probleem wat Nikodemus sê. Hy hoor wat Jesus sê, maar hy verstaan dit nie. Hy sien nie wie Jesus is nie. Jesus het geantwoord, "Dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie." Wat Jesus gesê het, is 'n Griekse woord wat vertaal kan word met opnuut of van bo af. En Nikodemus se persepsie vat hom na nuut toe. Ek moet weer gebore word. Maar wat Jesus eintlik sê met dieselfde woord is, jy moet van bo af gebore word. Nou verduidelik hy vir hom. Wat beteken dit? Wat uit die mens gebore is mens. Wat uit die gees gebore is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is. Dit is 'n mooi beeld van die wind. As hier iemand op aarde aankom wat niks weet van wind nie, gaan hy baie mistroostig gevoel het, gister so in die middel van die dag, toe die wind hom gewaai hoor. Verstaan jy, met ek gedink, ergens gaan 'n groot storm kom, hy kom toe later. As jy nie verstaan wat wind is nie, nie weet wat wind is nie, en al wat jy sien is, die bome beweeg, en goeters rol rond, dan gaan jy sê, "O, hier's bose geeste in die lug." Tot mens verstaan, wind is gevolg van lugdruk, en dis wat dit doen, sê, ek sien die wind in die beweging, maar ek kan die wind nie sien nie. Ek moet agter die kap van die byl wees, om dit te verstaan. Nikodemus vra hom toe, maar hoe is dit moontlik? Nikodemus sukkel, kom nie reg nie. Jesus antwoord hom, jy is die bekende leermeester van Israel en jy verstaan dit nie. Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het en tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ons, Jesus en
sy disippels, ons praat oor wat ons weet, ons getuig oor wat ons gesien het, en tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Jy's 'n leermeester, jy weet, jy ken vir God. Ek het julle van die aardse dinge vertel, en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek vir julle van die hemelse vertel? Niemand op aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel kom, naamlik die seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan hê, verwysend na die kruis wat kom. In hierdie tyd, die lydingstyd, boer ons om die kruis. Probeer verstaan, wat beteken Jesus se kruisdood vir ons? En dan die vers wat ons gesing het. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan, maar die ewige lewe sal hê. Vers 17, God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, om die wêreld te veroordeel nie. Dis hoe ons vanoggend se diens begin het, nie? In stilte met die wete dat God ons lief het, en dat ons nie veroordeel is nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, vers 18, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. 'n Wonderlike teks met 'n diep onderstroming in die teks. Nikodemus glo. En die manier hoe hy glo, om in die wonderwerke en in dit wat ek by Jesus kan kry, sê Jesus dis nie wat hy bedoel, as hy sê, sodat elkeen wat in hom glo. Het gaan nie net oor iets weet nie. Ek sê baie keer, en ek sê dit, gaan dit hierdie jaar weer sê, ek wonder wat maak ons, as die Springbokke hierdie jaar 80% van hulle wedstryde verloor. Sal 'n Saterdag soveel groentrye hê? Sal 'n restaurant ook spesiale aanbiedinge hê tydens die toets? Springbok burger halfprys. Sal ons so opgewonde wees en praat, sal ons na die tyd lees, volgende dag die koerant kyk, of wil ons nie daar gaan nie, want ons hou daarvan om onsself met sukses te assosieer. Die Springbokke wat wen is ons span, dit laat ons goed voel. Jesus vra, is jy 'n Springbok ondersteuner, mooi weersvriend, of is jy 'n rugby liefhebber? Net 'n voorbeeld. Daar's 'n verskil. Die manier wat Johannes die evangelis vir ons sê, is om op ons verhouding met God te fokus. En dat dit is wat vir God belangrik is. Agter dit wat opsigtelik is. Agter die noodskietgebede wat ek doen. Agter my frustrasie dat God nie doen wat ek wil hê nie. Dat hy nie gedoen het vir my wat ek wou gehad het, toe ek hom gevra het nie, maar ek het geglo met oë wat hom nie sien nie, wie hy regtig is nie. Hierdie liefde wat oorvloei in Johannes 3 vers 16, want so lief, en dit is die hart van die evangelie, die hart van om vir God te ken. Ons geloof bly op 'n naïewe vlak. Daar's 'n verskil tussen kinderagtige geloof en kinderlike geloof. En ons bly naïef as ons nie kan deurbreek na die verhouding met God. En ons osself net besig hou met die suksesse van God. En so het die kruisiging van Christus was 'n krisis, was 'n trauma, was 'n absolute ramp vir die skares wat in hom geglo het as die een wat alles kan regmaak. En wat in ongeloof gekyk het na wat gebeur
en gehoor het hoe hy sy laaste asem uitblaas, en gesien het hoe hulle hom van die kruis afhaal, en hom wegvat om begrawe te word. En ons het so 'n teks in die Bybel, in Handelinge, waar die manne wat van Emmaus afgekom het, terugstap in absolute verslaandheid. En Jesus saam met hulle kom stap, en hulle sien hom nie, want hulle verwag, hulle geloof, die man wat in die graf is, die mislukking, hoe is ons uitgevang? Met hierdie hele stuk van Jesus en al sy goed, Jesus moes dit nooit hoeveel tyd gemors. En dan gaan eet hulle saam. En Jesus, wat doen hy? Hy lê die woord vir hulle uit. Hy vertel hulle die evangelie. En hulle oë, sê die teks, het oopgegaan. En in die oomblik wat hulle oë oopgegaan het die fisiese Jesus verdwyn. Want hy was nie meer nodig nie. Want hulle het hom gesien, soos die Here wil hê hulle moet hom sien. En hulle was so dankbaar oor die opstanding. Yes! Yes! Daarom was dit nie 'n ramp nie. En so staan hulle met hierdie oppervlakkige geloof, terwyl hulle nie verstaan dat Jesus word opgetel na die Vader toe, sodat ons die lewe kan hê. Nie dat ons met krummeltjies moet leef, van goedjies wat ons beleef, hy op 'n tyd spesifiek vir ons laat besef dat hy daar is vir ons. En dis wat Johannes 3:16 sê, om ons oë oop te maak. Ons gaan dit nou sing ook in ons laaste lied, maak ons oë oop. Maak ons oë oop. Nikodemus word hier geteken as baie simpatiek. Baie simpatiek geteken, as iemand wat in die aand kom, onseker is, hy misverstaan vir Jesus, want hy vat sy woorde letterlik op, hy's deur mekaar, en hy verdwyn van die toneel af, sonder 'n resolusie. Ons het nie gehoor, ons sou wou hoor, en Nikodemus het na Jesus gekyk en gesê, U is my Here, en ons sien dit. Want Nikodemus het nie heeltemal van die toneel af verdwyn nie. Dankie Johan, die volgende prentjie asseblief. Johannes 7, vers 45 tot 52. Staan Nikodemus op by die Joodse leiers. Kom ek lees dit vir julle. Daarna het die wagter na die priesterhoofde en die fariseërs toe teruggegaan en het vir hulle gevra, waarom het julle hom nie gebring nie? Die wagter het geantwoord, nog nooit het iemand gepraat soos hierdie man nie. Die fariseërs sê toe vir hulle, is julle tog nie ook mislei nie? Het een van die lede van die Joodse raad miskien in hom geglo, of een van die fariseërs? Nee, dit is net hierdie vervloekte klomp mense wat nie ons wet ken nie. Warm oomblikie. En dan sê vers 50, Nikodemus, wat voorheen na Jesus toe gekom het, en wat een van hulle was, gewigtige oomblik, sê toe vir hulle, volgens ons wet, kan ons mos nie sommer iemand veroordeel, sonder om eers sy kant van die saak te hoor, en vas te stel, wat hy doen nie. So, effense verdediging, so woordjie. Hulle sê toe vir hom, jy kom tog nie ook van Galilea af nie. Ondersoek die skrif en jy sal sien dat God niemand wat uit Galilea kom as profeet roep nie. Hulle bestraf hom net daar. Hier is Nikodemus, het in die nag na Jesus toe gekom, gehoor van wat dit beteken om Jesus te ken. En hier staan hy in die parlement op, in sy party, die fariseërs, en hy sê, ek stem nie met julle saam nie. Dit is 'n groot oomblik. Groot oomblik. Lewer 'n getuienis, lewer 'n verdediging vir Jesus. En dan in Hoofstuk 19 van Johannes, vers 38 tot 42, sien ons weer vir Nikodemus. Vers 38, ek lees vir jou.
Hierna het Josef van Arimatea, wat 'n disipel van Jesus was, maar in die geheim, omdat hy vir die Jode bang was, vir Pilatus gevra of hy die liggaam van Jesus mag neem. Pilatus het sy toestemming gegee en Josef het toe gegaan en sy liggaam weggeneem. En dan sê vers 39, Nikodemus, wat 'n keer in die nag na Jesus toe gekom het ook gekom en 'n mengsel van omtrent 50 liter mirre en alwyn gebring. Heeltemal te veel. Hulle het die liggaam van Jesus geneem en dit met geurolie behandel en in doeke toegedraai soos dit gebruik van die Jode was om iemand vir die begrafnis uit te lê. By die plek waar Jesus gekruisig is, was daar 'n tuin en in die tuin 'n nuwe graf waarin daar nog niemand begrawe was. Daar het hulle Jesus begrawe omdat die Sabbatdag vir die Jode al amper aangebreek het en die graf daar naby was. As ek nie vir Jesus sien, as ek vasgevang is in hierdie oppervlakkige geloof en ek kom agter, ek sien nie die perd nie. Is dit verby met my? Nee, dit lyk my God reis saam met ons. God stap saam met ons, sodat ons geloof kan groei, kan deurbreek na die plek waar ons nie meer kennis het oor Jesus, of goeders van hom aanvaar nie, maar wat ons hom beleef as ons Here en Verlosser. As ons stil word in gebed en ophou praat, raak ons bewus van sy teenwoordigheid. En die toets is, wil jy graag hê dat jou geloofslewe so moet wees? Dis al. Is jy op hierdie reis saam met Jesus? Jesus gaan geduldig saamstap. Dan gaan 'n geleentheid kom en nog 'n geleentheid kom en nog 'n geleentheid kom waar ek groei in my liefde vir Jesus. Miskien nooi Johannes die mense wat eerste hier gelees het en vir ons om wat sukkel om dieper te kyk. Wat sukkel om agter alles die lewende asem van Christus te beleef. Ook nooi hy ons in Johannese taal, kom en kyk. Kom en kyk na wie Jesus werklik is. Geloof in Johannes se evangelie is altyd 'n werkwoord, 'n leefwoord. En dalk is die gebed wat ons kan bid, vriende, wanneer ons op hierdie reis is, hierdie gebed van Paulus in Efesiërs. Efesiërs 1 vers 18. Ek bid dat hy julle geestesoë, dis wat dit beteken, dat ons agter die oppervlakkige, die goddelike raak sien, dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en wat 'n rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo, om te doen te hê met die lewende God. Miskien is dit ons gebed. Maak ons oë oop. Maak ons geestesoë oop. Dat ons vir God, dat ons vir Jesus kan sien. Kom ons bid. Ag Here, ek sien myself so in hierdie teks en toe ek voorberei het my keer op keer sommer teruggevat na my gewoonte om as goed nie werk soos ek verdink het dit behoort nie, dan voel ek teleurgesteld. En Here, dan het ek my 3D visie verloor. My geestesoë verloor. Om te verstaan, al is die resultaat nie altyd wat ek wil hê nie, my God is met my op pad. Want ek vergeet om terug te kyk na al die gedenktekens in my lewe, waar U ten koste en ten spyte van my deurgedra het, en waar ek kon terugkyk en sê, God is saam met my, Jesus lewe. Here, dan maak dit dat my vermoë om vorentoe te kyk, met hoop, soos hierdie teks sê, maak dit miserabel.
En my gebed vanoggend vir myself en vir elkeen van ons is dat ons oë sal kry, geestesoë sal kry, dat ons dieper sal kyk na wie Jesus werklik is. Dis ons gebed in die naam van Jesus. Amen.